Hey daar, Abre Wessels hier van Wessel Media. So, in hierdie videoetjie wat ons bietjie gaan deurwerk is hoe om jou besigheidstelsel se selfs reg op te stel. So hierdie gaan 'n goeie ding wees as jy klaar dink jy het jou besigheid agter mekaar gekry, jy dink jy het jou selfstelsel reg, jy is besig om mense aan te stel wat jy sisteme kan duplicate en dit werk goed, al daai tipe goed, of as jy geen ding in plek het nie, jy weet nie lekker waar om te begin nie, jy soek net 'n bietjie van 'n guideline, hierdie video is dan basies vir jou. So, ons het nou 'n lekker experience wat ons met kliënte gewerk het, wat ons al 'n hele paar besighede gehelp het oor die laaste paar jare. Ons het nou al gesien wat werk nie, wat se tipe goed werk in alle besighede, wat se frameworks moet in alle besighede wees. Ook hoe om jou Facebook ads te fix byvoorbeeld as jy met Facebook ads werk ensovoorts. So net 'n vinnige disclaimer, as jy 'n industrial company is, byvoorbeeld wat met myne werk, daai tipe goeders, sal nie regtig Facebook ads vir jou aanraai nie. Jou verkoopsisteem gaan so 'n bietjie anders te lyk as wat ons hierso het. As jy ook 'n groot kommersiële tipe besigheid is, soos byvoorbeeld julle service, kom ons sê net warehouses of sulke tipe goeders, verskriklike hard commercial type besighede wat met kom ons sê 100 miljoen plus besigheid wil werk, Facebook ads gaan dalk so 'n bietjie triekie vir jou wees. Maar as jy byvoorbeeld enigiets van besigheid tot consumer verkoop, Facebook ads kan jou nommer 1 selfsisteem wees. Dit werk verskriklik goed in daai mark. As jy besigheid tot besigheid verkoop, Facebook ads werk ook great vir jou. Alright. So, kom ons spring gou binne in dit in en dan kyk ons 'n bietjie hierso, hoe kan jy gaan jou stelsel bietjie review, bietjie kyk wat kan jy in plek kry of hoe gaan jy jou hele ding bou van scratch af. Okay, so ons gaan deur 'n lekker super basic presentation werk. Ek gaan nie snaakse taal gebruik hier nie, niks fancy goed nie. Super down to it, baie lekker, eenvoudig, lekker rustig. As jy koffie wil kry, gryp jou koffietjie, dan sit ons gaan aan werk, ons gaan rustig deur hierdie. Okay. So, kom ons verduidelik gou basies hoe ek wil sê die basic paid media of Facebook ad stelsel sal werk vir jou. So, ons gaan nou hierso exclusively oor Facebook ads praat, want dit is wat ons by Wessel Media doen. As jy byvoorbeeld Google Ads gebruik of YouTube Ads, LinkedIn Ads, daai tipe goeders ook, werk redelik dieselfde. Enige paid stelsel, paid online media stelsel, wil ek sê, werk baie dieselfde as hierdie, alright. Maar ons gaan exclusively basies oor Facebook praat. So, hoe dit werk. Die Facebook ad hardloop. Jy kry mense wat dan jou lead engage met jou Facebook ads. Mense gaan dan, hulle vul 'n klein surveytjie uit op jou Facebook ad, hulle submit dan basies die vorm en jy kry dan 'n callback request of 'n meeting request, hang af van wat jy besigheid doen. As jy byvoorbeeld 'n solar maatskappy is, gaan jy dalk 'n basiese callback request insit. Mense gaan 'n callback request sit, jy bel hulle, jy vind uit waar is hulle, vra hulle dalk nog 'n bietjie qualifying vrae, seker maak hulle kan jou produkte bekostig ensovoorts en dan gaan sien jy hulle doen 'n site survey ensovoorts. Wat byvoorbeeld hoe ons in 'n werk is, ons sal 'n lead submission kry, 'n callback request kry, ons bel die kliënt terug. Myself en so gaan dan basies 'n meeting met daai mense opstel, wat dan op Zoom of Google Meet of iets sal wees, online platforms. Ons sit dan 'n meeting met die mense en dan vat ons 'n basis van daar af. So dit hang af wat se besigheid jy het, hierdie sal so 'n bietjie verander. As jy in-persons doen, wat jy dan byvoorbeeld gaan doen is as jy lead submit hier by die booking the call, gaan jy dan byvoorbeeld dan in plaas van booking the call, gaan jy dalk in plaas van kom ons sê booking a meeting, booking a site survey, whatever jy besig gaan doen. En dan het jy nou jou meeting of jou consult of whatever jou besigheid gaan wees. Alright. So die Facebook ad wat hardloop, die lead sien jou ad, hy interact met jou ad. Hy gaan dan, hy vul 'n callback request in, jy boek dan 'n call en dan of whatever jou besigheid dan is, site survey, whatever it is, dan het jy jou meeting, jou consult, jou site survey of hoe jou besigheid dan funksioneer, nooi mense in, dan kom ons sê na jou winkel toe as jy 'n car dealership is, whatever it is, daai tipe goeders. So dis hoe dit sal werk. So die ad run, die mense sien jou ad, hulle vul 'n vormpie in, jy vra 'n bietjie vrae daarop om seker te maak se qualified lead. Jy boek hulle in en dan doen jy die action wat dan die sales proses basies begin. Alright. So basies so eenvoudig soos dit. Okay, so kom ons kyk 'n bietjie na die paid media kant van goeders. So ek voel baie mense wat Facebook ads hardloop dink altyd dit is makliker as wat dit werklikheid is. So kom ek reframe dit. As jy weet waarna om te kyk, is Facebook ads verskriklik eenvoudig om te hardloop, veral as jy in die B2C space is, business tot consumer. Dis verskriklik reactive. Mense, ek wil sê jou ads is baie meer, jy sal baie vinniger feedback kry op jou ads as jy byvoorbeeld in B2B is. As jy gaan kyk na ons eie ads, dit het ons 'n paar jaar gevat om ons Facebook ads te kry dat ons weet ons kos per lead is baie laag.
Ons weet presies wie ons kom in ons ads en ons het ons goed baie gefine-tune. Maar nie te sê dit vat te lank as jy met 'n company werk wat regtig weet wat hulle doen of jy self vat 'n kursus of iets, kom ons sê buite die tyd wat jy vat om alles te leer, sal jy tussen 'n maand tot 3 maande jou Facebook ads nog redelik onder beheer kan kry. As jy regtig tyd daarin sit en kom ons sê jy sit 3 tot 4 ure 'n dag aan, jy sal albei kan uitkom. Of as jy 'n company gebruik, hulle sal jy dalk bietjie vinnig raak en kry as wat jy dit dan self doen. Alright. Maar B2C, ek het al gesien mense gaan in, hulle doen absoluut alles verkeerd, doen niks wat mense eintlik moet doen nie en dan kry hulle nog steeds kliënte. So B2C is bietjie anderste. Jy kan nog steeds ek wil sê skiet in die donker en jy kan dalk raak skiet daarso ook. Maar as jy dit eers reg kry en jy doen alles wat jy moet doen daarso, B2C kan jy maand toe gaan nog redelik vinnig. Ons het al gesien kliënte wat by ons join byvoorbeeld en dan binne 3 maande dan klap hulle oor die R1 miljoen 'n maand. So dit is insane wat as jy B2C is. As jy in die B2C space is nie wat advertering doen Facebook ads, jy gaan ongelooflik goed doen. En dit werk vir enigiets. Swembad insit, solar doen baie goed wat ons deesdae sien. Beauty clinics is verskriklik proud om verskriklike goeie results te kry op hierdie tipe goeders. Enigiets in daai lyn doen regtig baie goed. Soos even in-person bookings, as jy 'n tandarts is, 'n hoogarts is, enigiets in daai lyn werk verskriklik goed vir Facebook ads. Alright, so kom ons praat bietjie deur oor watse elemente moet jy nou na kyk as jy jou Facebook ad gaan opstel. Hoe sê jy nou 'n prepie voor? Kom ons sê jy hardloop na Facebook ads, maar jy betaal dalk R1000, R2000 'n lead. Whatever dit is, jy sukkel regtig om jou Facebook ads op 'n goeie plek te kry. So die eerste ding wat jy gaan moet kyk is eintlik jou offer. Dit is nogal self-explanatory. As jy byvoorbeeld 'n ad hardloop, kom ons vat onsself in die ad space of in die social media space. Almal doen dieselfde ding. Wat gaan my nou noodwendig spesiaal maak? Is almal doen dieselfde diens. Jy kry 'n jong laaitie wat nou net gegaan het om self vinnig 'n halfuur geleer het om Facebook ads te run. Hy gaan sien wat 'n competitor doen. Hy kopie sy post oor, run dit op sy eie page. En in plaas van waar die competitor byvoorbeeld R3-4,000 'n maand vra hy sommer R500 'n maand. So dan raak dit letterlik 'n situasie van ons sny mekaar se kele met prys af, want daar's geen verskil in die aanbod wat ek en my competitors het met mekaar nie. So jy moet jouself gaan pad en jouself uniek maak in die mark met jou aanbod of jou offer wat jy dan basies het. Jou offer is die service wat jy basies lewe of die produk wat jy verkoop. As jy gaan kyk hoe ons by Wessel Media hardloop, julle kan net 'n bietjie rondspeel op ons goedjies as julle wil gaan kyk hoe lyk dit, kyk hoe lyk ons ads, sulke tipe goeders. Ons offer is uniek aan ons besigheid. Ons offer is glad nie soos wat enigiemand anders te doen nie. Dis hoekom ons so goeie traction kry online ensovoorts. Maar ook net met dit gesê, dit het ook baie toetse gevat ensovoorts om ons daar te kry. Maar as jy jou offer regtig nail en jy kry jou offer op 'n goeie plek en jy doen iets totally different. Ek sien nie byvoorbeeld as kom ons sê ons doen Facebook ads dat ons moet iewes skielik nou websites en dit alles gaan saam doen nie. So as jy byvoorbeeld kyk na ons by Wessel Media, ons competitors doen gewoonlik social media ad postings elke dag. Hulle doen hulle websites, hulle doen e-mail marketing, hulle doen alles vir die kliënt. En dan charge hulle nog 'n kwart ook wat ons basies charge. So as jy gaan kyk, ons charge 'n hoër prys en ons doen net een ding. En ons doen niks anders nie, ons doen net een ding. En dit is omdat ons offer baie goed is. Dit is ons sê presies vir die kliënt wat hulle gaan kry by ons. Ons offer is uniek aan ons het ons idee byvoorbeeld uit die fitness-industrie uitgaan haal. Wat ek toevallig eendag 'n ad gesien het uit 'n fitness tipe oogpunt uit wat personal trainers gerun het. En toe ek dit net gaan rework basis vir ons goeders en ek het baie gehou van hoe dit gestructure was. En toe het ons dit begin toets, nog meer getoets en op die einde het ons dit ons ding gemaak, soos hoe ons structure basis lyk van ons offer. So gaan kyk rond, byvoorbeeld 30 dae money back guarantees, as die kliënt byvoorbeeld nie R100,000 'n jaar terugmaak nie, dan gee jy vir hom 'n sekere hoeveelheid geld terug as hy saam met jou werk, sulke tipe goed. Maak dit regtig aanloklik. Onthou as jou offer amazing is, kan jy meer charge as al jou competitors in jou mark. So maak seker jou aanbod is fire. Ons het al gesien met hierdie tipe goeders wat byvoorbeeld 'n beauty salon. Jy werk byvoorbeeld in plaas van wat jy net een enkel produk verkoop, pair jy 'n klomp goeders saam, jy charge, ek wil sê amper 10 keer meer as jou competitors, maar jy het hierdie hele experience wat jy iewes skielik as 'n ding verkoop. Jy refrein dit anderste. Jy gee raak 'n money back guarantee as jou gesig in 3 maande byvoorbeeld nie beter lyk nie. Sal ons vir jou 'n full money back guarantee gee op hierdie program.
Ons garandeer in 3 maande dat jy hierdie byvoorbeeld verskille sien uit resultate uit wat ons al gesien het, wat ons in die verlede gekry het. Dit is hierdie hele ding wat hierdie mense kry. Alles is dis nie hierdie een produk basies wat jy verkoop, maar dit is al hierdie goedjies ingesluit. Dit is hierdie jy maak dit so moeilik vir mense om nee te sê want jou produk is so goed. Dis wat jy basies moet weet. As jou produk so goed is en mense kan nie nee sê vir jou produk en dan weet jy is op die regte pad. En dis waar jy moet wees met jou aanbod. Alright, so offer, ek sal sê as jou besigheid op die stadium sukkel en jy kry hier en daar referral kliënte, seker tipe goed, maar jy het nie regtig bemarking nie, sit en kyk na jou besigheid basies as 'n whole en begin basies die hele ding en ek wil sê die whole experience te kyk en kyk hoe kan jy daai offer basies dan daarin werk en seker maak jy bring iets uniek wat mense dalk nog nooit gesien het nie binne in jou space in. Alright. So, jy gaan dan jou offer geskryf het. So as jy jou offer geskryf het en jy dit redelik uitgelê, gaan jou copy en jou creative en jou targeting redelik eenvoudig wees. So, as jy jou offer skryf, moet jy dink, okay, ek skryf die offer vir wie? Wat gaan ek aanbied? Hoe gaan ek deliver? En byvoorbeeld ook dan waar gaan byvoorbeeld my kliënte wees wat ek wil diens ensovoorts. Jy moet alles uitsit in jou offer. Wat is die unieke ding wat ek gaan gee? Wat is my ideale kliënt wat ek wil target? Al daai tipe goed. So jy kan gaan kyk 'n bietjie online op offer creation. Dis nogals ek wil sê 'n redelike diep area en topic waar mense kan ingaan om regtig baie goed daarin te raak. Maar kom ons sê julle offer is ready, julle het al redelik julle offer genail. Byvoorbeeld dan volgende gaan kom met copy dan wat jy moet skryf dan vir jou ads, so jou caption en dan ook jou headlines en jou subheadlines op jou ads. As jou offer reg is, gaan jy net gaan copy en paste daai uit. Dit gaan self-explanatory wees, dit gaan self verduidelik ensovoorts. So jou copy moet aandag vang. 'n Vinnige triek vir mense, as jy sukkel om goeie results op jou ads te kry, maar jy weet jou offer doen regtig goed, as jy voor mense kom verkoop jy verskriklik goed. Gaan kyk na die eerste 2 sinne wat jy in jou copy sit in jou caption. Wat baie mense sal doen is hulle sal hierdie moves lang sinne daar sit, maar onthou, dis die eerste ding wat mense sien. Daai eerste 2 lyntjies in daai caption is wat mense onmiddellik eers te sien. So maak seker dis 'n hoek, dit grab attention. Jy moet altyd so daaraan dink as jy copy skryf, iemand scroll verby jou ads en onthou mense sien honderde posts 'n dag. Byvoorbeeld op 'n Sondag wat ons al gesien het dat mense baie op Facebook is, so hulle scroll en sien duisende posts. So wat gaan iemand laat stop by jou is dit gaan daai persoon moet wees wat jy target met jou en die kliënt is, wat daai probleem het en die oomblik as jy jou ding sien dink hy, ek het hierdie probleem, hierdie ding wys dit uit. Kom ons kyk meer hierso. So jy moet jou hoek reg kry dat jy mense kan vang en basies kry om te stop en dan jou goeters te lees basies. Alright. Volgende een wees creative. Dis redelik dieselfde. Dit gaan jou basies jou graphic of jou post wees wat jy op Facebook sit. So dit moet ook aandag gryp. Wat ek vir mense altyd sê, as jy 2 Facebook ads gemaak het en jy sê vir my jou Facebook ads nie gewerk nie, dan het jy nog niks gedoen op Facebook nie. Dan het jy jouself nog net geleer om die platform te verstaan. Jy het letterlik die platform se controls geleer op daai stage. Alright. Facebook ads creative, as ek dink as ons byvoorbeeld design en ons is besig om 'n regtig goeie ding te doen veral internally vir ons. Een van ons huidige goeders wat ons gevat het is ons het uitgefigure een van ons posts doen verskriklik goed wat ons ads mee hardloop. En ons daai ding gevat en tussen 20 tot 40 versions van daai ding gemaak. Filters opgesit, filters afgehaal, die kleur brighter gemaak, die kleur dowwer gemaak, woorde uitgeruil op plekkies, punte ingesit op plekkies. Byvoorbeeld die prentjie van 'n man na 'n vrou toe verander, maar die res van die tema dieselfde gehou. Kom ons kom agter 'n man werk het ons om dalk gesit waar hy met 'n laptop sit of dalk waar hy sit met 'n boekie. Sulke tipe goeters. Jy kan verskriklik breed gaan met julle toetse. Gee jouself ten minste 20 toetse. En ten minste wil ek sê as jy per ad nie R250 gehardloop het jy nog nie getoets nie. So jy kan die som vir jouself gemaak. Jy moet nogal commit as jy regtig wil hê Facebook ads moet werk. Alright. Dan volgende gaan wees jou targeting. So as jou offer perfek is, jou copy is perfek, jou creative is perfek en jy gaan sit jou ads vir mense wat nie geld het nie, dan gaan jy sukkel om sales te kry. Dit is net so. Dit is die nommer 1 probleem wat ons sien gewoonlik in die mark met Facebook ads. Mense het 'n amazing diens, hulle kry amazing results, maar hulle kom vir mense wat nie hulle dienste kan bekostig nie. Kom ek gee 'n voorbeeld wat ons self persoonlik sien in die mark. So ons het 'n passie om ek wil sê jong besighede te help. Dis hoekom ons video's soos hierdie maak. Maar ons weet ons kan nie met jong besighede werk nie. Ons diens wat ons gee, ons kwaliteit wat ons gee, ons tyd wat ons insit, ons kan dit net nie doen met 'n kliënt wat ons R1000 'n maand kan betaal nie. Ons kan nie, dit is fisies onmoontlik.
Ek kan ongelukkig nie kom ons sê 100 tot 200 besigheidseienaars sponsor en my employee-koste byvoorbeeld betaal om hulle dan te kry om suksesvol eendag dalk te wees dat hulle my kan betaal nie. Besigheidseienaars, julle verstaan hierdie. Maar as jy 'n jong entrepreneur is, ek weet mense verstaan dit nie altyd nie, maar as jy by mense kom wat nie geld het nie, al wil jy hulle so graag help, gemaak eers geld en dan help jy die mense. Dis hoe ons dit altyd sien. As jy byvoorbeeld nou, as jy nie finansies het om 'n ander besigheid te kan help fisies nie, gaan jy nie regtig daai besigheid help nie. Julle gaan sit en julle gaan 'n braai hê. Julle gaan vir mekaar eintlik maar net goeders uitruil. Dis maar dit. So kom op 'n plek waar jy eintlik iemand kan help voor jy na daai goeders gaan kyk. Ons sal altyd eerste vir besighede sê charge hoog en dan as jy voel jy wil die laer mark betree, gaan maak dan liewerste 'n kursus of iets. Iets wat jy nie employee koste hoef in te sit nie, iets wat jou operational kos laag is. Wat jy dan actually dan dit jou passie projek kan maak. Dit moenie jou myn besig wees nie, dis jou passie projek as jy regtig wil die laer mense help. Dis wat ek sou aanraai. So wat ons baie keer sien is ons is dealer in die mark. Ons werk net met besighede wat meer as R1 miljoen maak 'n jaar. Dit is ons base minimum wat ons mee werk. Ons sal soms ander kliënte aanvat, byvoorbeeld as 'n besigheid wys daar's regtig promise, maar ons sal regtig diep kyk na hulle voor ons hulle eers aanvat. Om seker te maak daai kliënt gaan nie net 1 maand saam met ons wees, dan kan hy nie die Facebook ads betaal die volgende maand nie. Byvoorbeeld dit is die groot issue wat ons sien. Jong besighede kom in, hulle weet nie hoeveel werk dit gaan vat nie. Hulle hardloop byvoorbeeld die Facebook ads, die volgende maand hulle dink hulle gaan R1 miljoen terugmaak en dit gebeur ongelukkig nie, en dan kan hulle nie die volgende maand se ads betaal nie. Dit is die realiteit van dit. So ons byvoorbeeld werk net met mense wat ons weet 3 maande minimum kan commit vir ons, want ons weet binne 3 maande kan ons hulle geld terugmaak. Dis hoe ons basies operate. Ons weet dit, ons het ook money back guarantees, al daai goed in plek, want ons weet ons kan doen wat ons sê. Maar met dit gesê, as jong besighede gaan vat, gaan ons 'n horrors money back guarantees kry. So dit is hoekom ons dit nie doen nie, want ons weet wie ons kliënte is. Ons kan ongelukkig nie almal help nie en ons is totally bewus daarvan. So dis wat ons doen. So as ons byvoorbeeld maak free content, sit om jou eie ads te kan hardloop, sulke tipe goeders, online dat jonger besigheidseienaars dit kan gaan basies gaan kyk na en dan kan hulle leer en dan kan hulle enige kliënt by ons word as hulle voel hulle is dan op 'n goeie plek. Hulle is dan oor daai R1 miljoen, R2 miljoen 'n jaar wat ons dan mee saam met hulle kan werk. So dis 'n goeie voorbeeld. Moenie met mense werk wat nie geld het nie. Maak seker jy kom by die mark uit waar die mense jou dienste of jou produkte kan bekostig. Alright. So dis basies paid media. Jou offer moet reg wees, jou copy moet on point wees, jou creative moet on point wees en jou targeting moet reg wees. Anders gaan jy horrors leads kry, maar jy gaan niks selfs maak nie. Alright. Nee, ek wil dit net weer sê. Dit is die grootste ding wat ons sien by meeste besighede wat hulle eie Facebook ads hardloop of dalk by 'n ander agency was of iets wat dalk so 'n bietjie sukkel met hulle industrie sulke tipe goed. Die mense kry 'n magdom leads, maar die mense kry hulle nie verkoop nie. Dit is nie altyd die besigheid se skuld dan nie, dit kom van die ads af, want hulle is nie besig om die regte mense te teiken nie. Dit is anders as jy weet jou mense kom in byvoorbeeld en jy weet hierdie besigheid maak R10 miljoen 'n jaar en hulle wil jou diens koop hier. Dan is ons sal nou daarby uitkom. Maar as jy sien mense kan nie jou diens bekostig nie, gaan kyk na jou Facebook ads targeting. Moet niks anders verander nie. Gaan change dit eers jou targeting en dan figure jy dit eers uit. Kyk ook na om vir julle punte te gee. Gaan kyk 'n bietjie hoe werk lookalike audiences. As jy besigheid is wat hulle 'n paar kliënte het, kan jy begin daai tipe goeders gaan create en met dit te werk. Dit sal jou ads van R300-400 'n lead vat na R50-40 'n lead hoor. So dit is nie 'n joke daai goed nie. As jy dit reg kry, is jou marketing soveel makliker. So gaan kyk 'n bietjie dalk daarna. As jy dan 'n bietjie as jy al klaar kliënte het en om met dit basies te werk. Daar is ander maniere om dit te doen. Dan doen 'n bietjie navorsing by jouself en dan figure jy dit uit. Dis baie goed vir jou besigheid. Alright. Okay, volgende ene is basies die sales system. Okay. So kom ons sê jou lead generation is nou sorted, jy kry actually leads. Die Facebook surveytjie wys jy kry mense wat 'n goeie turnover het. Kom ons sê jy target besighede. Kom ons sê byvoorbeeld jy het 'n solar company, jy sit brackets daarin wat mense moet klik wat hulle kan bekostig. Jy sien hierdie ou het geld. Die vorm kom in, jy sien hy het geld. So hoe gaan ons die sales uit hulle uitkry? En hoe gaan ons actually wys dat ons kan doen wat ons sê ons doen? Nommer 1 gaan weer wees jou offer. As jou offer reg is, gaan jou offer jou marketing en jou sales dryf en jou customer servicing en al daai tipe goeders. Jou offer is die belangrikste ding in jou besigheid. As jy net kopie wat 'n ander ou doen, gaan jy nie altyd baie ver kom nie, maar gaan kyk wat werk. Hoe ek altyd dit dink is, gaan kyk wat se besighede maak geld in die mark. Voor jy net in 'n mark ingaan en iets totally uniek begin soos 'n Uber of iets,
Dit is baie min wat dit gebeur. As jy dit wil gou, ons praat nie nou oor, ons praat nou hier van meer normale besighede. As jy byvoorbeeld 'n plumber is, jy sien daar's 3-4 ouens in jou area. Hulle almal doen baie goed. Jy praat met hulle, jy sien die plumbing industrie is aan die gang. Dan weet jy jou besigheid gaan werk. Jy gaan selfs kry as 'n need vir daai besigheid daarso. Dan moet jy jou offer kry dat jou offer beter is as jou competitors binne in jou area. Hoe gaan ek my offer beter kry? Skryf 'n paar goed in, sit money back guarantees in, provide 'n beter of 'n kom ons sê meer luxury tipe service. Daar's baie goed wat jy kan doen om jou offer regtig nice te gaan maak. So kry jou offer reg want dit gaan jou marketing dryf en jou sales dryf. Alles moet fokus op die offer, dit moet die offer oordra aan die kliënt. So die offer word klaar vir die kliënt op 'n baie basic manier gewys met die marketing. Dis waar hoekom die kliënt ingetrek was. As hy nou by sales kom, dan moet jy seker maak dit korreleer met wat die ou gesien het op die ads. Anders gaan jy legaal sê. Ons het dit ook al gesien dat die offer iets is en dan die sales is heeltemal anderste. Dan gooi dit die kliënt so te mekaar, hy weet nie meer wat koop en hy dink dis 'n scam. En dis gewoonlik wat gebeur. So maak seker alles is in lyn met jou offer. Alright. Dan as ons die offer dan basies nou reg het, soos ek gesê het, alle offerting is alles is daar sharp. Jou targeting is super belangrik. As die lead inkom, vra voor jou kommunikasie verder aanstel met die kliënt, soos byvoorbeeld om hulle te gaan sien of 'n meeting op te stel. Maak dalk 4 of 5 vragies, so die kliënt het 'n paar vragies ingevul. So jy kan klaar sien op 'n dok hoe lyk die kliënt basies vir jou voor jy met hom praat. Dan bel jy daai kliënt. Okay, lyk goed op die dok. Volgende is meneer, kan ek 'n meeting met jou boek? Daai tyd, yes, nee, dis good, alles is reg. Okay meneer, net 'n paar vragies net om so 'n bietjie te kan beplan vir hierdie vergadering. Dan kan jy byvoorbeeld meer needs daar vra. Hoe kan jy beter prep vir die meeting dan basies met die kliënt? Vra 'n paar vrae daar. Gee jouself ten minste 3 tot 5 vrae wat jy die kliënt moet vra voor jy met hom sit. Jy gaan sien dit gaan jou verkope makliker maak. Dit gaan seker maak jy mors nie jou tyd met mense wat dalk gewoonlik in daai stage. Ons sien mense kan maar soms 'n bietjie jok op die Facebook forums. Dit gebeur maar ensovoorts. Mense wil met jou meet, hulle gaan druk daai Facebook vorm en hulle sê hulle maak R5 miljoen as jy met die ou praat, het hy nog nie eens R10,000 'n hele jaar gemaak met sy besigheid, nog nie 'n kliënt nie. Dit gebeur. So maak seker jy confirm dat daai kliënt jou target audience is. So maak seker die targeting is weer reg. Volgende een is 'n communication method. So hierdie is baie belangrik. Hierdie gaan byvoorbeeld wees soos wat ons nou net so vinnig gepraat het. Gaan jy oor die telefoon verkoop? Gaan jy oor 'n presentation verkoop? Gaan jou presentation in persoon wees? Gaan hy online wees? Doen jy site visits? Gaan jy dan 'n ou daarso vinnig kom en sê gaan jy 'n binder by jou dra wat jy die ou verkoop? Wat is jou communication method wat jy met jou kliënt gaan hê? Dit is baie belangrik. Dan is daar 'n klomp subsets onder dit. As jy presentation kies, moet jy seker maak jy gebruik 'n goeie stelsel daarso, al daai tipe goed sou nou daarby kom, maar maak seker jou communication method jy gekies. En wat ek ook sou aanraai vir besighede is, as julle hierdie video kyk en julle besluit, kom ons draai 'n bietjie iets nuuts. As jy gaan kyk na jou stelsel en jy sien julle het in die laaste maand 50 sales gemaak oor die telefoon, maar julle hoor byvoorbeeld ons doen online sales, moet asseblief net online sales toe gaan switch en dan begin meetings hê met mense nie. Jou goed werk al klaar. Jy het klaar 'n profitable besigheid deur die telefoon. So hou aan met die telefoon, maak dit beter, bring meer scripts in plek. Ons sal nou daarby kom. Bring meer goed in plek, jy kan dit verbeter dan daarso. So by nommer 4, maak dit 'n duplicatable system. As jy klaar sien 'n sekere stelsel werk, hoe ons dit altyd sien is, moet asseblief nie die nuwe ding gaan jaag nie. As jy sien, nee, webinars werk nou amazing. Moenie jou hele selfstelsel gaan stop en dan webinars try as jy die hele tyd oor meetings oor Zoom gedoen het nie. Jy onthou, dan moet jy alles van voor af leer. En as jy byvoorbeeld nou al 10 jaar in besigheid is, as jy 10 jaar gevat om te kom waar jy is, nou gaan jy daai 10 jaar weer van voor af start basies. Of kom as jy 'n paar jaar gaan jy vat. Moenie dit doen nie. Doen wat werk en doen net meer van dit. Dit is wat ons ek wil sê 'n hele paar jaar terug geleer het. Dit is die way to go. Vat klaar wat werk en doen dit net beter. Dis al. So maak seker jy het 'n duplicatable system. So met dit bedoel ons met jou communication method, as jy 'n presentation gebruik en jy doen online sales, byvoorbeeld deur Zoom of Google Meet, maak seker daai presentation is scripted. Daai ding kan jy vir enige iemand gee, jy kan hulle 'n bietjie train met jou produk en hulle kan vir jou verkoop. Daai ding moet jy kan vat en vir ander mense gee en hulle moet dit kan doen. Onthou, jy is 'n besigheidseienaar, moenie vir altyd verkope doen nie. Jy moet seker maak daai ding is duplicatable. En kom ons sê ook jy het 'n besigheid, byvoorbeeld wat ons baie keer sien ook in die mark, is ons kry kliënte, hulle doen regtig goed, maar elke salespersoon het 'n ander manier van verkoop. En dan kry jy byvoorbeeld een ou wat regtig uitstaan en die ander is so op en af. Hulle is maar daar, hulle doen ook alright, maar hulle doen nie great soos die een ou byvoorbeeld nie.
Dan gaan kyk ons na die sales, hoe die ouens dit hanteer. En dan verkoop almal anderste. Niemand is dieselfde nie. Ek praat nie van persoonlikheid as jy verkoop nie, maar elke ou gebruik sy eie presentation, sy eie dokumente, die goed is net chaos. Daar's niks dieselfde nie. Maak seker almal gebruik dieselfde ding. Maak seker jy toets jou goed die hele tyd. Onthou as jy 3 of 4 sales ouens het, kan jy 'n presentation in 'n movie se spoed gaan ontwikkel. Jy kan byvoorbeeld jou beste ouens vat wat ek sal recommend, vat jou beste seller, sê vir die ander ouens, hulle moet presies doen wat hy doen en dan gaan hulle dieselfde doen. Dis redelik eenvoudig. Wat werk en doen net meer van dit. Alright. So, jou offer moet reg wees. Weer gaan ek sê, maak seker die offer align met jou sales. Wat jy met marketing begin het. Maak seker jou targeting is reg, maak seker jy praat met die kliënte en jy confirm ook daarso dat dit ouens is wat actually jou fee kan betaal. Dis die belangrikste. Volgende is die communication method. Hierdie ouens, hoe gaan ek met hulle praat? Hoe gaan ek uitreik na hulle toe? Gaan ek byvoorbeeld na ek eerste booking met hulle gemaak het, gaan ek hulle gaan sien in persoon, gaan hulle my kom sien, gaan ek online meetings doen, al sulke tipe goed. Vinnige ding hier voor ek aangaan. As jy enige tipe consults doen wat in 'n kantoor is of in iemand se huis toe gaan wat jy nie 'n site survey of iets hoef te doen nie, doen jou goed online. Onthou nou, jy kan dalk 3 tot 4 meetings 'n dag vat as alles baie naby aan mekaar is. Maar jy kan amper 12 meetings vat wat in 'n halfuur slots is. As jy die hele dag deur gaan boek byvoorbeeld 8 tot 5 en jy vra 'n uur lunch iewers ook of iets nog tussenin. Jy kan ewesklik jouself gaan vertrippel as jy dit daai roete vat. Alright, so as jy kan online gaan online. Moenie verder sukkel met die ander goed nie. As jy nou byvoorbeeld 'n seller company is of jy sit aircons in, sulke tipe goed, swembaddens en jy moet daar kom, dis anderste. Jy kan nie om dit kom nie. Stel net meer mense aan wat vir jou kan service gaan doen. Dis al jy daar gaan kom basies. Okay, en maak seker alles is duplicatable. Dit is die groot ding van dit. Maak seker dit is scripted, dit is simpel en almal wat kan inkom, as jy 'n star employee het wat jy dalk leave, maak seker jy kan iemand aanstel binne 'n maand en daai ou kan aangaan hoe daai vorige ou was. Maak alles duplicatable basies in jou sales system. Alright. Okay, kom ons kyk gou na client servicing. So ek gaan lekker vinnig hierdeur hardloop. Gaan nie te veel fokus op hierdie nie. Hierdie is baie self-explanatory. Ek gaan net vir julle so 'n paar punte gee wat ek gesien het ons client retention langer maak en ons kliënte se ook langer maak. So alles het goed gegaan, die ou het by die marketing deurgekom, jy het hom verkoop by die sales en hy is nou 'n kliënt. So kom ons praat gou vinnig oor dit. Eerste ding is dan basies jou onboarding. Ek wil sê 80% van besighede in Suid-Afrika het nie onboardings nie. Dit is super belangrik. As jy wil hê 'n kliënt moet 'n lifelong client by jou wees, al koop hy byvoorbeeld produkte by jou, maar as jy wil hê hy moet terugkom en aanhou koop by jou of hy moet kontrakte by jou teken vir langtermyn, jy moet 'n goeie onboarding hê. Ek wil sê ons het al meer client of nie testimonials, client, kom ons sê referrals gekry. Ewen voor ons 'n diens al gedoen het, net omdat ons 'n onboarding proses gehad het wat lekker is. Want ons het 'n kursus wat ons geïmplement het. Ons het sekere tye wat sekere mense bel. Dis verskriklik gestructured in 'n duplicatable proses. So maak seker jy het 'n onboarding proses. As jy nie weet wat dit is nie, gaan doen 'n bietjie research, gaan daai bietjie diep in dit en jy kan dit regtig uniek maak in jou besigheid. En kliënte love dit as jy 'n goeie onboarding proses het. Ons het geleer dit as ons onboarding proses, toe ons dit ingebring het, ons iewes skielik kliënte van kom ons sê 3 tot 'n 6 maande kontrak, het hulle results gekry, gevat na oor 'n jaar of plus, na so 2-3 jaar kontrakte te hoor. Toe ons onboarding regtig begin regkry het. Dit maak 'n huge verskil. Jy vat 'n kliënt van na basies 'n lifelong client toe solank as jy daai kliënt goeie results ook gee. Alright, next thing is basies om die delivering wat jy moet doen. So dis baie self-explanatory. As jy vir die ou sê hy koop 'n pak rivets by jou byvoorbeeld, deliver 'n pak rivets en maak seker dis goeie rivets. As jy byvoorbeeld 'n diens lewer, jy sny iemand se gras, maak seker jy sny daai ou se gras baie goed. Dat hy basies goed voel dat hy jou aangestel het. So maak seker jy deliver 'n goeie produk of diens. So delivering on the offer. Vinnig ietsie hierso wat ek baie sien. So dit is nommer 2 en nommer 3. So nommer 3 is results basies. So dis wat ek sê, as jy gras sny die gras baie goed. Nou, as jy kliënte geteken kry en jou kliënte byvoorbeeld op retainer ons sien hierdie baie met retainer besighede, maar met produkte besighede is dit ook kan jy dit ook nogal identifiseer. Daai kliënt bly net vir 'n maand by jou. En jy kan nie verstaan hoekom mense nie by jou 12 maande kontrakte uitsien nie en saam met jou positief stap nie. Jou diens is, gaan amper sê, die lelike woord, maar dit is nie goed nie. Okay, as jy mense geteken kry, jou mense bly net vir 'n maand of hulle loop vroeër,
Jou diens is nie waar dit moet wees nie. Kry jou diens uitgesort, kry jou diens reg. Hierdie sien ons baie by jonger besighede, dit is maar net so, mense sukkel maar, hulle weet nie altyd hoe om die delivery te doen nie, dit is maar bietjie chaos soms, die meeste van ons wat nuwe entrepreneurs was, weet dit. As jy in die mark inkom, jy maak foute, jy vergeet hier en daar om wat te doen, dit is net chaos. Soos jy leer op die job basis. Kom ons stel dit so. Moenie dat dit jou discourage nie. As jy 'n nuwe entrepreneur is en jou kliënte bly nie lank nie, dis net 'n probleem om op te los. Dit beteken nie jy as 'n persoon is horrible en sleg nie. Dit beteken jy weet dalk nie wat jy nie weet nie. So gaan doen diep navorsing, gaan kyk na client servicing, gaan kyk na onboarding processes, gaan maak seker jy kan actually resultaat lewer vir 'n kliënt. Dis die belangrikste. As jy resultaat kan lewer, kan jy die onboarding en alles gaan aanheg. Maar as jy nog 'n resultaat gaan lewer nie, gaan doen goed vir mense verniet. Moenie vir mense dan gaan vra byvoorbeeld vir geld nie. Kom ons sê, wat ons Spice is notorious om vir, byvoorbeeld vir groot companies, om saam met hierdie jong laities op te teken, en hierdie jong mense op te teken, wat nou net, hulle het 'n marketing degree gekry, en hulle betaal hierdie mense R500 'n maand, en hulle sien niks. En ja, dit is wat ons baie sien. Ek wil sê, meeste van ons kliënte wat by ons gekom het, wat nou lank by ons is al, is mense wat al deur ander mense gegaan het en nie resultate gesien het nie. So, dis hoekom ons byvoorbeeld 'n money back guarantee het, want dis hoe ons dit oorkom, want baie mense in die mark maak geld van ons mark, so ons moet seker goed hê. So, maak seker jy kan eintlik deliver op 'n result. As jy nie kan deliver op 'n result nie, en jy is nog nie goed met wat jy doen nie, ek meen as jy 'n accounting firma is, kom ons sê jy was 'n CA gewees vir 'n paar jaar. Dit is 'n baie ander ding om jou eie besigheid te begin. So hier's 'n hele paar goed wat jy jouself moet gaan leer dan ewe skielik. Maak seker jy lewer 'n goeie result. Kry 'n familievriend, iemand wat jy ken persoonlik wat 'n besigheid het. Vra, meneer, kan ek hierdie goed net vir jou verniet doen? Kan ek asseblief vir jou vir 2 of 3 maande verniet doen? Gaan figure dit uit. Gaan sit, werk vir mense verniet. Dis hoe jy leer. Dis hoe ek geleer het en dis hoe baie ander mense ook geleer het. Gaan sit die tyd in, leer om jou produk eintlik te lewer vir mense en maak seker jy kry goeie resultate vir mense. Dit is die belangrikste. So, as jou kliënte nie bly nie, gee 'n diep kyk in jou eie besigheid. Jy is dalk nie waar jy moet wees nie, jou delivery is dalk 'n bietjie nie goed nie. Alright. Okay. So kom ons sê jy het nou alles gekyk, jou onboarding het jy lekker uitgesort, jou delivering is on point, mense is baie happy met jou delivery en jy kry great results vir mense. Kom ons sê byvoorbeeld jy is 'n accounting firma, as jy saam met iemand werk, kom aan die einde van die jaar spaar hulle R100,000 op tax byvoorbeeld, maar kom ons sê jy charge hulle R30,000-40,000 'n jaar. So hulle maak basies meer 60% amper meer as wat hulle gemaak het sonder jou. So dis great. Dis 'n great result. Mense maak dubbel die return op investment wat hulle jou betaal basies terug. Alright, volgende stap is, as net jy is wat hierdie doen, gewoonlik wat gebeur is, jy het jou eie manier van goed doen en goed gehaals. As jy 'n groter besigheid het, wat ons ook al gesien het, is, jy het jou client delivery ouens, en hulle almal doen baie keer hulle eie ding ook. Ek wil sê besighede wat oor die 2, 3, 4 miljoen rand 'n maand is, 'n jaar is, julle sal begin sien het, julle het al julle goedjies uitgefigure. Julle delivery is redelik op het. As jy vat byvoorbeeld by ons ook, ons het 'n set manier van goed doen. As 'n nuwe persoon inkom, ons leer vir hulle dis wat hulle doen. Ek gee nie om of hulle MBA het nie. Ek gee nie om of hulle die beste marketer was in die vorige company waar hulle was nie. Hulle vir Wesel Media kom werk, doen hulle Wesel Media se tipe marketing. So as iemand vir jou kom werk, moet nie laat jou nuwe hire vir jou vertel wat hulle gaan doen met jou goeders nie. As hulle vir jou werk, doen hulle hoe jy dit wil hê. Dit is klaar. Dit is hoe dit werk. As dit byvoorbeeld 'n employee wat ons altyd encourage is, ons sê vir ons employees, hoe kan ons goed beter doen? So ons wil weet hoekom jy sê, hoe gaan ons dit beter doen? En dan moet jy vir ons 'n explanation gee hoe dit gaan werk. En seker goed is ons altyd ook oop voor by ons byvoorbeeld. Ek sal dit aanraai by enige besigheid. Laat jou employees jou goed doen. Leer vir hulle die eerste 2 maande hoe jou delivery werk. Hulle moet presies dit doen hoe jy dit wil doen op jou standaard wat jy dit gedoen wil hê. Dan kan hulle vir jou 'n bietjie kom idees dalk bring. Kom ons sê jy het hierdie amazing MBA persoon aangestel in jou finance dalk vir delivery of iets wat jy sekere finansiële dienste dalk lewer en hierdie ou sê vir hoor jy ons het by hierdie een van my ou companies hierdie gedoen, dit gaan dalk 10 ure spaar 'n week. Dan kyk jy daarna, dan implement jy dit. Maar as iemand vir jou kom werk, dis jou besigheid, laat hulle doen hoe jy dit gedoen wil hê. Alright, end of discussion. Dis hoe dit gaan werk. So, maak jou stelsel duplicatable, dat jy mense kan inbring van buite af. Dit vat jou dalk 1 tot 3 maande om dit te onboard. Dan doen hulle presies op dieselfde kwaliteit as wat jy dit self sou gedoen het amper. Onthou, niemand gaan dit so goed doen soos jy persoonlik nie. Dit is net die case. 'n Besigheidseienaar verkoop altyd beter, hy deliver altyd beter en sy client servicing is altyd beter as mense wat saam met hom gaan werk.
Die manier hoe jy ook hierdie kan oorkom, wat ons byvoorbeeld gesien het, is kry mense wat actually omgee. Dit is baie belangrik. Ouens wat clock watchers is, ek kan nie met dit deel nie. Ons byvoorbeeld by Wessel Media, ons het werksure, maar ons is nie van daai mense as 'n kliënt nou iets soek, dan help ons graag en ons deliver. Ons het set goeders wat ons in plek het. Ek sê nie jy moet jou employees op naweek laat werk en sulke tipe goeders nie. Maar ek meen as jy byvoorbeeld net vinnig iemand 'n vraagie wil vra as dit 10:05 is en daai persoon sê nee, ekskuus, ek gaan nou niks doen nie. Ek gaan nie eens jou vraag antwoord wat 'n vinnige vraagie is nie. Dit moet julle as eienaars basies dan gaan self uitsort. Alright. So maak seker jy kry mense wat omgee. Dit is baie belangrik. Jy kan 'n persoon wat omgee leer om sekere goed te doen en om tasks te vervul. Hang maar af wat se besigheid jy het, maar dis wat ek geleer het. Ek leer liewerste iemand wat byvoorbeeld, kom ons sê ons client service department werk wat redelik nie in die industrie is, wat ek kan sien omgee oor die kliënt en wat omgee oor die diens en wat 'n passie het vir dit, as wat ek 'n persoon vat wat 50 is en wat amazing is met marketing, maar daai persoon tok onmiddellik af as dit 5 uur is, hulle worry nie hel oor enigiets anders nie. Hulle worry nie oor die besigheid nie. Hulle is daar om geld te kry. Dis basies dit. Kry iemand wat omgee in jou besigheid. Dit is gewoonlik die moeilikste deel van besigheid wat ek persoonlik ervaar het. Om employees te kry wat omgee, maar dan ook die nodige base minimum skills het om te werk in jou besigheid. Alright. Kom ons gaan aan. So laaste slide 3, net so 'n laaste bietjie punt. Ek weet hierdie video is nou nogal 'n bietjie lank. Maar ja, kom ons maak gou vinnig klaar. So goed wat jy moet na kyk is wat ons nou al geleer het, hierdie is wat ek persoonlik geleer het na al in die amper 10 jaar wat ek vir Wessel Media nou hardloop, so ek gaan dit met julle deel. Wees 'n ware professioneel. Dit is vir my een van die belangrikste goed in besigheid. As jy 'n professioneel is, mense kan dit aanvoel. Ek meen vat byvoorbeeld ons werk deur Zoom en daai goed. Meeste van ons kliënte het ons nog nie gesien in persoon nie. So wees 'n ware professioneel. Vat byvoorbeeld jou leads as hulle inkom. Ons het 'n standaard van professionaliteit in ons selfspan. Jy bel amper 6 keer minimum. Dis hoeveel keer jy uitreik. Jy sal byvoorbeeld double dial op elke keer ook. Ons het sekere goed wat ons doen in ons besigheid. Daar is nou en dan af sekere leads basies cancel mense maar uit. Daar is sekere goed wat gebeur. Maar by Wessel Media bel ons 6 keer. As 'n lead inkom, ons sal hom 2 keer bel in die oggend, 2 keer in die middag, volgende dag doen ons weer 2. Ons sal dit hardloop tot dit by die 6 rond uitkom. Ons sal ewen verby 6 gaan. Wat ek wil sê is, wat ons al gesien het, is besighede wat, ek wil sê werklik suksesvol is, wat 2, 3, 4 miljoen rand per jaar plus maak. Dit is ouens wat meer as 1 keer of 2 keer bel op hulle leads. As jy ouens wat net 1 keer bel op jou leads, moet asseblief nie verbaas wees hoekom jy nie eens 1 miljoen rand per jaar met jou besigheid turnover nie. Dit is nou maar net so, jy sit nie die moeite in nie. Ek gaan nou eerlik wees met jou. Dan, volgende ene is, onthou nou ons is professioneel. As jy selfs vat, mense sê vir jou nee, dis fine. Nie almal gaan jou produk wil hê nie. Jy moet self gaan verbeter en kyk hoe kan jy beter word, jou span verbeter, daai tipe goed. Dis nie jou skuld as 'n kliënt nee sê nie. Dis nie die kliënt se skuld as 'n kliënt nee sê nie, dis jou skuld, want jy kon nie die kliënt oortuig het dat jou produk hulle lewe gaan verbeter, hulle probleme oplos nie. Dis dalk ook 'n goeie plek vir jou om te begin kyk na jou produk. Los ek actually mense se probleme op? Kan ek actually die mense help? Ensovoort. Tom goed gepaard aan dit. Vat die punches, sales byvoorbeeld, maak seker jy het die regte mindset vir dit en jy stel die regte mense aan met die regte attitude vir sales. Baie belangrik. Nie almal kan sales doen nie. Volgende is provide a great experience. Wees altyd professioneel. Ek sal weer sê, great experience met mense. As mense 'n flawless experience het, almal in die besigheid is altyd reg om 'n kliënt te help. Kliënt kan met enigiemand praat, enigiemand op enige tyd sal vir die kliënt iets doen wat hulle nodig het, sal deliver aan hulle. Ek sê nie kliënte misbruik die besighede nie, want daar is 'n lyn. Maak seker jy stel daai lyn duidelik in die onboarding met kliënte. Ons doen dit ook. So maak seker daar's 'n great experience wat jy vir jou kliënte gee. Jou kliënte moet vir mense gaan vertel hoe amazing was dit. Gewoonlik begin hierdie by die onboarding. Dis gewoonlik die plek waar die eerste plek hulle ek wil sê sy kop sou uitsteek, waar daai experience sal deurkom en mense sal geniet om saam met jou te werk. Dis wat jy wil hê. Volgende is 'n baie maklike een. Deliver net op beloftes wat jy maak. Ek sê altyd pas op om te oorbeloof vir goeders. As jy byvoorbeeld 'n ad agency is en jy weet jy kan nie 2 tot 5 leads 'n dag vir meeste besighede generate, moenie gaan sê jy kan 15 'n dag doen nie, want iemand gaan demoeren wees vir jou. Ons wees nou maar eerlik met dit. As jy sê jy kan iets doen, deliver net op wat jy beloof het. Simpel as dit. Meeste besighede wat suksesvol is, weet hierdie is waar. As jy in 'n mark is wat 'n verskriklike groot, ek wil sê, kompetisie het in jou mark, as jy nie doen wat jy sê 10-10-1, gaan jy ten minste 60%, 70% van daai besighede klaar uitlaas. Net daar. Ons het al soveel keer dit gesien wat dit gebeur het.
As jy net doen wat jy sê en jy deliver results aan kliënte, is jy redelik alright hoor. Dan sou jy weet jy sal kom waar jy moet wees as jy jou marketing goed uitgesort het. Dit is die belangrikste. En dan moet jy eintlik results lewer. Derde punt is as jy vir 'n kliënt sê jy gaan vir hom 'n mooi swembad bou asseblief vir die kliënt net 'n mooi swembad. Dis al wat ons vra. As jy vir 'n kliënt sê jy gaan vir hom 'n nuwe aircon kom insit, sit die beste aircon of sit die beste aircon wat die kliënt wil hê dan basies dan nou daarin. Maak seker jou diens is spyk, die kliënt onthou jou, sulke tipe goed. Dis altyd great. As kliënte met jou te doen het, hulle love die experience, hulle is sommer excited as hulle weet hulle moet met hierdie besigheid weer deel. Bring goeie resultate vir kliënte. En dan sal mense 'n lifelong by jou wees. Client retention het ons nou al so 'n bietjie weer aangepraat, soos wat ek gesê het so 'n bietjie op die vorige slide. As jy nie kliënte gehou kry nie 10 teen 1 of jy overpromise en jy deliver nie op jou promises nie, wat meeste van die tyd die case is en jy sukkel om goeie resultate te lewer. Dis gewoonlik die probleem daar. Client retention kan jy fix om jou produk te verbeter en om die results beter te lewer. Dis basies dit. As jy dit gefix het, sal jou client retention okay wees. Alright, so dis basies dit. Ek weet hierdie was 'n bietjie 'n langer 'n video gewees. Julle kan op ons Facebook en op ons YouTube gaan rondscroll as julle 'n bietjie gratis video's op Sekumulate het op te stel. As julle wil met 'n company werk, hierdie goed so 'n bietjie speed up, boek 'n call met ons, een van ons sales teams lede. Julle sal boek now buttons op al ons goeders vind. En ja, ek hoop julle het 'n lekker dag verder en dan sien ons julle in die volgende video.